Goeiemorgen, geliefdes. Geseënde Kersfees vir elkeen van julle. My gebed is regtig dat jy vandag die teenwoordigheid van die Here besonder sal ervaar, dat jy regtig dit wat Kersfees beteken op 'n nuwe manier sal ontdek, en dat Christus se liefde vir jou genoeg sal wees. As jy die voorreg het om familie en vriende saam met jou te hê, welkom ook aan julle, en ek dink bid regtig dat dit vir jou 'n besondere ervaring ook sal wees hier in ons geloofsfamilie. As ons saam gaan sing, ons gaan lekker 'n klomp liedere saam sing en na die woord luister en saam iets van die teenwoordigheid van God ook saam beleef. Die afgelope 4 weke het ons elke keer adventskers aangesteek, die een van hoop en van vrede en van vreugde en liefde. En vanoggend, omdat dit Kersfees is, het is die voorreg dan ook om die Christuskers aan te steek. En juist vier ons dit, en die kers is een symbool daarvan, dat Jesus juist die lig is wat na hierdie wêreld toe gekom het, om vir ons die lewe te bring. En daarom, as ons hier saam is, is my voorreg om jou te groet vanoggend. Ek groet jou in die naam van die Vader, en van sy Seun Jesus Christus wat aarde toe gekom het, en die Heilige Gees wat ook nou saam met ons hier teenwoordig is. Kom ons staan en dan loof ons die Here saam.
Bye.